wat? Poplap. Jy gaan luister wat sê Handelinge 22 vers 16. En wanneer jy dan nou gekies het tussen Jesus, die ene wat die kanker veroorsaak, en Yahushua Messia, dan sê jy, "Oké, ek gaan nou kies, ek kies hierdie ene, ek wil hom volg, want hy gaan my genees." Dan gaan jy deur die doopwater en jy gaan laat jou doop. En wanneer jy gedoop is en jy kom uit daai water uit op, dan noem jy nie meer Jesus se naam nie, want hy veroorsaak kanker. Dan vat jy hierdie ene en jy sê vir hom, "Ek wil graag hê u moet my genees, want Jesus het al baie kanker veroorsaak en baie mense se dood veroorsaak. So ek gaan hom afwas en ek gaan opstaan as 'n nuwe gebore persoon en ek gaan nooit weer my Vader God of effen Here noem soos wat julle dit nou net gedoen het nie." En wanneer jy dit gedoen het, dan is jy weer gebore en dan sal jy eers die erfporsie ontvang en jy sal genesing ontvang. Dan sal jy een van die eerstes wees wat genees sal word van kanker en jy sal 'n voorbeeld stel vir die wêreld. Ek stel klaar 'n voorbeeld vir die wêreld, dankie baie. OK. Is dit jou kind, daai? Kyk aan John, sy het nog met jou te doen. OK. Wil jy daai? Ek vra jou. Kyk nou na hierdie oom wat hier voor jou sit. Kyk baie mooi na hom. Hy het gekom om vir jou te sê, Poplap, jy kan vir ewig lewe sonder dood. Nou gaan kyk jy na Jesus Christus se pasiënte wat almal te gronde gegaan het as gevolg van 'n gebrek aan kennis. Gaan kyk na hulle, gaan kyk hoeveel grafte is daar van mense wat dieselfde gedink het as wat jy gedink het. Sê ek vandag vir jou, gaan kyk daarna en dan maak jy jou keuse vandag en jy kies, wil jy lewe of wil jy doodgaan? Ek weet ek gaan lewe. Ek het nie nodig om al daai dinge te doen soos wat jy nou vir my gesê het ek moet doen nie. Want Okay, dan is dan nie nog nodig om vir my te luister nie. Wat soek jy dan op my live? Gemaak het, het hy my al lank al laat gaan die dag toe ek doodsiek in die hospitaal gelê het en glad Daar's ander mense wat met my wil deel. Daar's ander mense wat met my wil deel. Gaan. Daar's ander mense wat wil lewe. Hey, daar's ander mense wat met my wil praat oor genesing. Gaan. Okay, kan ek jou gou iets vra? Gaan jy dan luister as ek die antwoord gee? Ek wil, wie is dokter Franco Collins? Hy is 'n skewe dokter daar van die Wilkes Hospitaal wat vir mense sê hulle is delusioneel versteurd terwyl hy kyk na ander mense wat die ander mans. Okay. Okay, so daar's klaar iemand op hierdie TikTok wat kens in die spens is wat gegaan het en my gaan rapporteer.